Daar is 'n kind aan ons gebore, 'n seun aan ons gegee. Hy sal heers en sy koninklike titels sal wees: Raadsman, sterke God, ewige Vader, koning van al eeue, Immanuel. Nou hierdie kind aan ons gebore in 'n stal in Bethlehem. Ja, hierdie kind bring ons verlossing op 'n kruis op Golgotha. Hy is raadsman, sterke God, ewige Vader. Hy is koning van al eeue, Immanuel. En hy sal heers vir ewig en ewig. Hy sal heers vir altyd. Hy is die kind uit die stam van Dawid. Hy sal heers vir ewig en ewig. Hy sal heers vir altyd. Hy is die kind uit die stam van Dawid. Sy koninkryk heers vir altyd. Ja, sy koninkryk heers vir altyd. Ja, sy koninkryk heers vir altyd. Ja, sy koninkryk heers vir altyd. Hy sal heers vir ewig en ewig. Hy sal heers vir altyd, want hy is die kind uit die stam van Dawid. Hy sal heers vir ewig en ewig, en hy sal heers vir altyd, want hy is die kind uit die stam van Dawid. En sy koninkryk heers vir altyd. Ja, sy koninkryk heers vir altyd. 'n Geseënde Kersfees vir almal. En mag die Here u seën, hè.